Die minister van Finansies, Nhanhla Nene, het vandag verskyn voor die Zondo-kommissie wat beweringe van staatskaping ondersoek. Hy is die eerste dienende minister wat voor die kommissie getuig. Kirsten van Jaarsveld berig. Vir die eerste keer het die minister van Finansies, Nhanhla Nene, onthul wat gebeur het met sy rampspoedige afdanking op 9 Desember 2015. Die besluit van oud-president Jacob Zuma het die ekonomie laat steier. I do believe that I was removed from office because of my refusal to toe the line in relation to certain projects. And in hindsight, and having also heard from the former deputy minister's saga, it seems that those projects may have benefited the Gupta-familie. Gister voor Nene se verskyning het die leier van die EFF, Julius Malema, gewaarsku dat die minister van Finansies die waarheid moet vertel of hy sal hof toe gesleep word. Malema voer aan Nene is in die kloue van die Gupta-familie. Nene het so gereageer. I indeed do deny any and every allegation that I acted to promote any funding from the PIC for any business involving my son. The EFF also alleges that my wife received foreign funds into her offshore account. Again, I reject with the contempt it deserves that fake WhatsApp messages alleging my wife has received any foreign funds in any account belonging to her. She does not have any foreign account and did not receive any funds from any foreign sources. Nene het erken dat hy die Gupta se Saxonwold huis en ook hulle Sahara kantoor minstens 7 keer tussen 2010 en 2014 besoek het. Hy sê daar was niks fout daarmee om bande te smee met sakelei terwyl hy as adjunkminister van Finansies gedien het nie. Hy sê die Guptas het nie, soos in die geval van Kybisi Jonas, om probeer kaap nie. It was almost like a PR exercise. The two things that stood out for me was that they would actually continuously repeat the issue that they don't do business with government. Two, showing themselves what their contribution is to the economy. In retrospect, how would you describe their conduct then in those meetings, which seems to be, at least to a degree, out of sync with other evidence that we've heard? Around 2013, it turned out that there was an investigation that the Treasury was doing on one of their, on the dairy in the Free State, where they were directly involved. That's when I actually, got suspicious of this ongoing narrative of them not doing business with the state, because that seemed to contradict what they had said. Die omstrede 1000 miljard rand kernkragooreenkoms met Rusland was volgende op die agenda. Nene sê hy is gevra om 'n brief aan die Russe te onderteken wat sou dien as 'n waarborg vir die kernkragooreenkoms. As a result of my refusal to sign the letter, it was clear that I was seen as a person standing in the way of this nuclear deal. I was accused of insubordination, not only by the president, but by some of my colleagues. Hy het Zuma se reaksie hierop as ontevrede of selfs kwaad beskryf. Hierna, sê Nene, het die meeste kabinetslede hom en sy departement stief behandel. The attitude of some of my colleagues also, particularly the Minister of International Relations, Minister Maite Mashabane, and the Minister of State Security, Minister David Mashobo, the attitude was very hostile, and they actually wanted me to sign and felt that it was not right that the issues on the nuclear deal had not been finalized. I stood my ground because I knew it was correct for me not to append my signature if the due processes had not been followed. Nene het ook teenkanting gekry oor sy hantering van die beleërde SAL. Hy sê hy en die voormalige voorsitter van die lugdiens, Zondo-kommissie, kon eenvoudig nie saamwerk nie. Ek verwelkom nou vir Pieter Louis Meiburg, joernalis en skrywer, en ook vir professor Dirk Coetzee, politieke ontleder van Unisa. Pieter Louis, ek wil by jou begin. So, Sekonati Manchacha van Financial Mail het vroeër vanaand getweet dat Zondo-kommissie op die dag wat Nene gesê het dat hy nie bereid is, of dat hy aanbeveel het aan die kabinet liewer, dat Nene verwyder moet word as voorsitter van SAL se direksie, is hy afgedank. Hoe kon die vrou so magtig gewees het? Ja, wel, ek dink die kort antwoord daarop is dat sy 'n baie goeie vriendin van president Jacob Zuma was. Ek dink ander aanduidings wys nou al dat hulle minstens huisvriende was en die nog nie 'n romantiese verbinding was nie. Ons weet hulle het saam gekook en kos gemaak, het ook gekuier by die huis. So daar was al 'n geruime tyd hierdie sprake gewees van hierdie kitchen cabinets of kombuisrade wat Jacob Zuma eintlik maar tydens sy bewind. Dis beter as 'n slaapkamerkabinet. Nee, wel, waarskynlik so. En ek dink Nene is maar net een van daardie figure wat net oor die afgelope paar jaar 'n baie prominente rol gespeel het in hierdie informele
advies ruimtes wat Zuma rondom hom gehandhaaf het. So sy is ten minste nou weg, Dirk, maar Maite Nkwama-Mashebane, wat toe minister van Buitelandse Sake was, is ook genoem deur Nene as iemand wat openlik vyandig teenoor hom was. Sy is nog steeds in die kabinet. David Maslobo het hy ook genoem. Hy is ten minste weg, maar Maite is nog steeds daar, siddeldult daar. Ja, ek dink mens moet sê sy was daar in die hoedanigheid van Dirko, die internasionale verhoudinge departement. So daar is 'n moontlik met die verhouding met Rusland is waarskynlik gefiltreer deur die departement ook, maar net soos met Nomvula Mokonyane en met Batabile Dlamini is dit eintlik oorblyfselsfigure wat nog steeds in die kabinet is en wat toe die huidige kabinet aangestel is, was hulle die fokus van kritiek geweest. So dis definitief 'n probleem, dis definitief deel van die kompromie wat aangegaan is waarvan baie mense gepraat het. Goed, maar dit kan mens dalk nog verstaan, Pieter Louis. Ramaphosa het beperkte beweegruimte gehad en toe berig Business Day vanoggend dat Ramaphosa in die bresse getree het vir Arthur Fraser, die voormalige onteerde hoof van die intelligensie Ek wou nou net waar die voorbeeld genoem het. Ek dink dit is aan die een kant is dit verstaanbaar, jy weet, as Ramaphosa nie skielik kan uitgaan en 'n klomp politieke koppe afkap wat mense nou eis omrede hy hierdie tipe stabiliteit en eenheid binne die party wil handhaaf nie. Wat vir my skokkend is dat hy bereid is om te sê dat iemand soos Arthur Fraser, daar's geen bewyse, jy weet, om enige of om 'n rede te hê dat hy onderduimse aktiwiteite by die Staatsveiligheidsagentskap gedryf het nie. Ek dink dit wat nou op die openbare rekord is, ek bedoel as jy kyk na 'n boek soos The President's Keepers, dit het in diepte bewyse van hoe Arthur Fraser finansiële ongeruimthede en allerlei ander onderduimse dinge by die Staatsveiligheidsagentskap gedryf het om president Jacob Zuma se presidentskap te ondersteun. So dis vir my baie snaaks dat Ramaphosa bereid is om baie bedenklike mense nog steeds te onderskraag en ondersteun. So uit sekere oorde, Dirk, sal die verdediging van Fraser gebruik word om vir Ramaphosa en sy huidige kabinet soos Nene verdag te maak. Maar uit ander oorde is daar nou beskuldigings deur die EFF dat Nene eintlik baie naby aan die Guptas was. Ja. En 'n gekompromiteerde figuur was daar sprake van sy seun wat met die openbare beleggingskorporasie gebaat het uit transaksies, sy vrou en so aan. Moet ons enigiets in hierdie beskuldigings deur die EFF lees, behalwe dat die EFF een of ander motief het om Nene te wil bykom? Ek dink mens moet nie uit die oog verloor dat hulle waarskynlik toegang tot inligting het wat nog nie in die openbaar is nie en wat hulle probeer gebruik as 'n manier om ANC-figure in die algemeen, nie net minister Nene nie, te druk op hulle te plaas, want ek dink een van die probleme van ons almal oor praat is die feit dat die EFF nie meer president Zuma het nie. So hulle het nog steeds nodig as deel van hulle partyidentiteit om hierdie tipe van openbarings te probeer. Ja, maar hulle aanvalle op Zuma was meestal feitelik. Ja. So teen Nene, is daar enige aandering dat daar meriete is in hierdie beweringe of is daar, kyk, hulle is ook nog steeds baie krities oor die skoonmaakpogings van Gordhan en so aan en SARS. Wel, nou vandag het minister Nene erken dat hy kontak met die Guptas gehad het en ek dink dit is die aanknopingspunt vir die EFF, dat hulle wil sê, wel, wat het daar plaasgevind? Die blote feit dat daar kontak was, is vir hulle baie suspisieus van aard. So moet ons dankbaar wees dat die EFF seker beginselvaste stryders teen staatskaping is, Pieter Louis. Absoluut nie, ek kan net my kop skud Wally, maar ek dink dit is baie goed dat jy nou genoem het dat SARS ook in die vizier gekom het van die EFF voorheen. Jy weet, die EFF is 'n party wat probleme met SARS het. Daar is baie prominente aanduidings dat die EFF befonds is deur mense van wat allermins onkreukbare reputasies het. Jy kyk na jou Adriana Mazottis wat by onwettige tabakbedrywighede betrek is. Dit is nou baie duidelik dat hy tot 'n groot mate verantwoordelik was vir die befondsing van die economic freedom fighters. Hulle voel baie gegrief daardeur dat daar in 'n stadium vrae begin vra in SARS kringe oor waar die EFF se befondsing vandaan kom. So toe ek nou weer vandag gesien het dat hulle nou weer jy weet vra oor Nhanhla Nene se verbintenis met die Guptas skynbaar op baie wankelrige gronde, waar ek geweet het hoekom hulle hierdie proses nou op so 'n wyse eintlik wil kaap. Dirk, laaste woord in jou baie kortliks, die kernkragooreenkoms sou klaarblyklik amper gebeur het as dit nie vir Nene was nie. Wel, dis soos hy het voorstel en dat al die ander, selfs ander ministers, soos die twee wat hy nou spesifiek na verwys, dat hulle ook dieselfde tipe van druk op hom geplaas het. Dat dis nie net president Zuma in sy persoon was wat daarbey moontlik kon gebaat het nie, maar dat 'n wye groepering. So definitief word die indruk deur minister Nene ten minste geskep dat hy die persoon was wat dit gestop het. Dirk, baie dankie.
Bly ingeskakel. Net hierna gesels ek met Piet Leroux van Sakelega en Dumisani Mpava van die Black Business Council oor strenger transformasiemaatreëls in die werkplek.